Eendag, toe Jesus langs die see van Galilea loop, sien hy twee broers, Simon, wat ook Petrus genoem word, en sy broer Andreas. Hulle was besig om 'n werpnet in die see uit te gooi, want hulle was vissers van beroep. Jesus sê toe vir hulle: "Kom hier, kom saam met my. Ek sal julle vissers van mense maak." Baie keer as mense storie lees in die Bybel, dan is dit 'n goeie manier, 'n goeie oefening om die skoene aan te trek van al die karakters en dan te kyk wat 'n skoen pas, bietjie soos as poestertjie. En dan iewes skielik word daai verhaal lewendig in jou lewe. Dit is eintlik 'n baie ou manier hoe mens die Bybel kan lees, hoe dit lewendig word in jou eie lewe. En hierdie storie, soos ons baie keer dink, maar ek moet die skoene aantrek van hierdie disippels, want Jesus roep ons almal om vissers van mense te wees. Maar ek wil vir jou uitdaag vandag. Dalk moet jy die skoene aantrek van die visse. Want dis ook 'n karakter in hierdie verhaal. As jy nou dink, noem dit maar 'n fabel om die diere deel te maak van die storie. Want die visse word gevang. Hulle is deel van hierdie storie. So leef jouself bietjie so in hierdie verhaal in wat ons nie ooit so lees nie. Maar verbeel jou jy is 'n vis. Jy swem rond. Die wêreld is oop vir jou. Jy kan gaan net waar jy wil, doen net wat jy wil. Maar iewes skielik hoor jy van hierdie verhaal van Jesus. Nee, 'n ander tipe koninkryk word verkondig deur Jesus, 'n ander manier, nuwe manier van leef. Hemel hier op aarde is wat Jesus vir ons wil hê. En wees bietjie vasgevang en deel van hierdie verhaal. So, moenie bekommerd wees op hierdie stadium dat jy mense moet gaan vang nie, maar wees seker dat jy gevang is, dat jy jouself omring naby aan jou mense wat deel van hierdie storie is en jouself inleef in hierdie verhaal van Jesus. Wees gevang. Kom ons bid saam. Liewe Heer, dankie vir die voorreg wat ons het, dat U die een is wat ons roep in U storie in en vang ons, Here, maak ons deel van hierdie verhaal en mag ons altyd onthou dat U die een is wat voorloop. U is die een wat ons roep, vir ons rigting gee. Die see is oop, ja, maar ons volg U stem. Ons swem agter U aan. Amen.